Ek wil gou 'n bietjie met jou gesels oor Paasnaweek, omdat dit op 'n Paasnaweek is en jou net jou aandag vestig oor die belangrikheid van Paasnaweek en dat ons net 'n bietjie moet stilsit en reflekteer rondom die gebeure van Paasnaweek, hoekom ons dit vier en hoekom dit so belangrik is in ons lewe. Nou, as jy die storie gelees rondom die kruisiging van Jesus, was daar baie dinge wat plaasgevind het, en ons sien dat Herodes en Pilatus saam met die godsdienstleiers 'n baie groot rol gespeel het om by die plek te kom waar Jesus toe nou gekruisig was. Maar Pilatus het 'n baie belangrike ding hier gedoen wat eintlik in ons lewens ook moet reflekteer, en dit is toe hy Jesus gekruisig was, het hy 'n broodjie bo sy kop gehang, en hoor wat sê die Bybel daarso rondom dit. Johannes 19 vers 19 tot 22 lees ek gou vir jou. Pilatus het 'n kennisgewing geskryf en dit aan die bokant van die kruis aangebring. Daarop het gestaan: Jesus van Nasaret, die koning van die Jode. Baie van die Jode het hierdie kennisgewing gelees omdat die plek waar Jesus gekruisig is naby die stad geleë was. Die kennisgewing was in Aramees, Latyn en Grieks. Die priesterhoofde van die Jode het toe vir Pilatus gesê: "Moenie skryf die koning van die Jode nie, maar dat hy gesê het ek is die koning van die Jode." Pilatus antwoord: "Wat ek geskryf het, het ek geskryf." Nou, ons as mense raak so besig met ons eie dinge, met ons eie manier van leef, dat ons nie meer Jesus as koning in ons lewens herken of erken nie. Ons skuif hom bietjie uit in ons lewens, want ons is so gejaag en ons is so gefokus net om hierdie lewe te leef. Of ons leef so dat ons hom nie meer, of selfs dat mense nie meer hom kan herken as koning in ons lewens nie. Maar nog erger is die vraag dat, net soos wat hierdie priesters en hierdie godsdienstleiers nie Jesus herken het as die koning nie, omdat hulle so vasgevang is in hulle godsdienstreëls, leef ons ook baie keer met hierdie godsdienst en sy reëls, dat ons nie meer die koning herken in dit wat ons beoefen nie. En net soos wat hierdie priesters en fariseërs 'n buitestander nodig gehad het om vir hulle te wys wie die koning is. But imagine dat Pilatus, wat 'n heiden is, hierdie aan hulle gehighlight het dat Jesus die koning is, en dan het hulle nog 'n check om vir hom te sê, maar moenie sê hy is die koning van die Jode nie, maar sê hy sê hy is. En net so kom ons baie keer en herken nie Jesus as die koning, nie net van die Jode nie, maar die koning oor die heelal, die koning oor alles. En ek wil jou uitnooi na hierdie Paasnaweek toe, dat jy net 'n bietjie gaan reflekteer en 'n bietjie stil raak en gebruik hierdie Paasnaweek as die buitestander om weer die koning te herken en te erken in jou lewe. Tot ons.